Bij die bijzondere geleentheid maak ons die Bijbels oop bij Psalm 90. Psalm 90. Een psalm wat toegeschreven wordt aan Mooses. In die psalmboek waarschijnlijk ook een van die bekendstes wat ons al gelezen het. Voordat ons dit saamlees, kom ons bid saam. Almachtige en barmhartige God, Heere, om in hierdie aanduur bij mekaar te wees, om stil te word na een gejaag van een jaar wat voorbij gesnel het. Het voel soos gister, wat ons die laatste keer gedoen het, om so die nieuwe jaar in te gaan. En daarvoor is ons dankbaar. Daarom is ons gebed ook vanaan dat ons opnieuw die woord sal hoor, dit sal verstaan, dit sal begryp, en daar volgens ook ons leven sal rig vir die volgende jaar wat voorlê. Laat u wil nou geskied in ons midde, die die krachtige werk van u Gees, in die naam van Christus Jezus alleen. Amen. Psalm 90, een gebed van Mooses, die man van God. Heere, u was voor ons een toevlug van geslag tot geslag, voordat die berge geboren was, en u die aarde en die wereld voortgebring het. Ja, van eeuwigheid tot eeuwigheid is u God. U laat die mens terugkeer tot stof en sê, keer terug, o mensekinders, want 1000 jaar is in die oë soos die dag van gister, as dit voorbij skiet, en soos een nachtwaak. Weggespoel het u hulle, hulle word te slaap, en die morgen is hulle soos die gras, wat weer uitspruit. In die morgen bloei dit en spruit weer uit, in die aand snij een mens dit af, en dit verdor. Want ons vergaan door die toren, en door die grimmigheid word ons verskrik. U stel ons ongerechtighede voor u, ons verborgen sondes, in die licht van u aangezig. Want al ons dae gaan voorbij door die grimmigheid, ons bring ons jare door, soos in gedachte. Die dae van ons jare, daarin is 70 jaar, of as ons baie sterk is, 80 jaar. En die uitnemendste daarvan is moeite en verdriet. Want gauw gaan dit voorbij en ons vlieg daarheen. Wie ken die sterkte van die toren en die grimmigheid ooreenkomstig die vrees wat aan u verskuldig is? Leer ons om ons daar so te tel dat ons een wijze hart mag bekom. Ek herhaal vers 12. Leer ons om ons daar so te tel dat ons een wijze hart mag bekom. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, om hier te wees op die laatste dag van een jaar is gepas. Ons sê dankie vir die Here wanneer ons gebore word, ons sê dankie vir die Here dat hy vir ons een leven geskenk het as ons by een roudiens opdaag. Want as daar by een graf is, is ons dankbaar vir die tyd wat vir ons geleen was. In Prediker is die derde hoofstuk gewy aan tyd. Wanneer daar een tyd vir elke ding bestaan, word ons daaraan herinner. Alles het die Here tot stand gekom, en so bepaal hy ook een einde aan elke ding wat kom. En Mooses, as een gesant van die Here, as een stem, in die trektocht in die woestijn, een profeet van die Here, het goed geweet waaroor het gaan. Dis hy wat as seun gebore word in Egypte op een wonderbaarlike wyse word sy lewe gespaar, wanneer sy moeder hom in 'n
mandjies sit in die Nyl waarin al die seentjies verdrink is. Maar hy lewe. Sy lewe word gespaar terwyl dit 'n plek van dood sou wees. Sy tyd word geleen. Hy sou 40 jaar oud word voor hy daar die Egiptiese man doodslaan en wegvlug na Midian. Vir 40 jaar sou hy daar wees en op ouderdom 80 aanskou hy die brandende bos en word hy geroep. Gaan. Loop voor Israel uit met die stem van die Here as jou leier en jou leiding. Maar Here, ek kan nie praat nie. Jou broer Aaron sal jou help met elke woord wat gesê moet word. Daarsonder sou Egipteland nie 'n plek sou wees of word waar jy vryheid sou ervaar nie. Op 80 jaar vind dit plaas. Verlossing. Die 10de plaag, die dood van die eersgeborenes en Israel wat sonder 'n sterfgeval uit Egipte wegtrek. Is 'n getuienis dat die Here werklik bewaar. Dis hierdie Moses wat aan die skryf is hier in die Psalm. Here, U was vir ons 'n toevlug van geslag tot geslag. Daar was nie 'n tyd wanneer ons nie naby U kon wees nie. Daar was nie 'n tyd wat U nie Uself oor ons ontferm het nie. In elke geslag was U daar. U was daar met my geboorte. U het voorsien dat ek 'n stem kon hê, al kon ek nie goed praat nie. U het voorsien. Is U wat my teruggeroep het. Is U wat my broer Aaron saam met my laat dien het. Is U wat my gelei het. Here, U is ewig, sê hy in vers 2. U is 'n ewige God. U sal tot in ewigheid leef. Maar ons as mens, kyk na ons gebrokenheid, na ons menswees, en ons kry perspektief oor wat ewig is, terwyl ons tydelik en broos is. Want Moses sou nog 40 jaar lank saam met Israel wandel, waar hulle swerf in 'n woestyn, 40 jaar lank. En hulle het by die grens van die beloofde land gestaan. Verspieders het gesê, ons kan daarin, 2 van hulle. Ons kan die land verower, 2, sê dit. Die res, die ander 10? Ja, maar nee, ons sal omkom as ons in hierdie land sou intrek. Dis die beloofde land, soos die Here beloof. En wie sal ongeloof? 40 jaar. En wie bly oor? Die volgende geslag bly oor. 'N hele geslag sterf uit in die 40 jaar in die woestyn. Wat bereik die Here daardeur? Hy kom wys die mens, ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipteland uitgelei het, wat jou deur hierdie woestyn lei, wat jou die beloofde land inlei. Vertrou op my. Die volgende geslag moet hoor, julle was al hier. Ja, julle vaders was al hier. Ons is weer hier. Nou trek ons die land binne, onder die leiding van Josua, Moses, Aaron, albei dood. Moses in ongehoorsaamheid slaan die klip, in plaas van om die klip te praat, om water daaruit te laat uitkom. En so bepaal die Here Moses se einde. Aaron sterf in dieselfde hoofstuk, Numeri 20. Wat bly oor? Ons leiers is weg. Nee. Josua en Caleb, hulle gaan die beloofde land binne. 2 verspieders wat op 'n geloofsbasis vertrou het op die Here alleen.
Moses is ooggetuie van die Heere se trou, want hy wys, die Heere wys vir Moses die beloofde land. Hy wys vir hom, daar sal julle bly. Daar sal julle wees. Ek is julle Heere. Ek is julle Heere. Tyd is vir ons 'n probleem. Vir 40 jaar murmureer die volk. 40 jaar kla en mor, hulle hoor als. Nou is die kos te veel, nou is die kos te min. Nou is die kos te sleg, nou is die water te min. Net nooit tevrede met wat ons van die Here kry nie. Here, U sien ons vir wie ons is. U ken ons. U gee om vir ons. Toch verlaat U ons nie. Maar die mense verganklikheid is sigbaar. Moses herken, U laat die mens terugkeer tot stof en sê, keer terug, goeie mense kinders, vers 3. As een ding wat vir ons altyd seker is, dis die dood. Toen 21 was 'n jaar waarin ons 'n paar mense moes groet. Trane moes stort. Verliese in familie. Verliese in vriendekringe. Die frase is so swaar om te lees. Keer terug, goeie mense kinders, tot stof. Moses beskryf die verganklikheid van die mens wanneer hy praat oor die natuur. Maar hy praat oor tyd en hy praat oor die natuur. Vers 4 praat oor die tyd en dan daarna word gepraat oor die natuur. Tyd. 1000 jaar is in die oë soos die dag van gister as dit verby skiet. Vra maar iemand wat 80 jaar oud geword het. Hoe lank het dit gevoel? Hoe lank het dit gevoel? Nee, nie soos gister, my jong seun. My jonge dogter, soos gister, 80 jaar is so verby. Maar die 5 wat voorlê, vat verskriklik lank. Het iemand onlangs vir my gesê. Ons kyk na ure, na dae. Kinders wag op 'n gebeurtenis. Dit moet gebeur, dit moet gebeur. En die tyd wil net nie verby gaan nie. Maar jare is verby. 'n Jaar is verby. Die krisis is verby. Dit word vergelyk met gras in Palestina. Nou is u, ons wêreld ken nie koue, ken nie warm wind nie. Ons ken koue wind, maar ons ken nie warm wind nie. In Palestina waai warm winde van die woestynse kant af en dit skroei die gras. Dat daarvan het niks oorbly nie. In die oggend kan die gras dalk nog vars lyk. Laatmiddag is daar niks van oor nie. Droog en verdor. In die môre bloei dit, in die aand is dit weg. So is ons lewe, voor die Here in 'n oogwink, verby. En as ons die skoolgeld van die lewe deurleef, en ons elke dag betaal ons 'n paar sent vir hierdie lewe waarin ons leef, want as ons niks hieruit leer nie, wat doen ons? Ons mors eenvoudig net geld. Ons mors tyd ook. Want ons leer niks wat nou met ons gebeur nie. Ons besef nie die erns van waarmee ons besig is. Twee redes. Ons raak partykeer net te besig. Of ons kyk eenvoudig net nie waarmee ons besig is nie. Wanneer ons kom stil sit en die aandag word nou gevestig op die Here en my lewe. En dis tog die doel van die ou jaar. As ons in hierdie gebou wil kom sit, by 'n braaivleisvuur is dit anders. By 'n partytjie dink ons aan ander dinge. Hier vra ons die vraag, Here, wat wil U hê moet vir ons voorlê? Moses se geskiedenis, sy geskiedenis saam met Aaron, die woestyn geskiedenis, ja, die sterwe van Moses op ouderdom 120 jaar, terwyl sy oë nog nie verswak het nie, hy nog sterk was in sy gesondheid,
beteken die Heere het om laat sterf, vroeg. Sy uurglas het uitgeloop, vroeg. In goeie gezondheid sterf Moses. Ons leef altijd in een verhouding tot die Heere, altijd in afhankelijkheid tot die Heere. En daarom een bidgeleentheid soos hierdie, is een geleentheid wat ons niet kan laat gaan nie. Om stil te worden is kostbaar, want die leven wacht voor niemand. Hier het ons misschien 20 minuten, misschien een half uur, misschien 40 van stil wees. Vers 9, ek sluit af. Want al gaan ons daar voorbij, al ons daar gaan voorbij door die grimmigheid. Ons brengt ons jaren door soos een gedachte. Die daar van ons jaren, en hier wordt ons herinner aan die lineaal van die leven. Afgemeet, merkie vir merkie. Ons tel hulle, jy is nou 1, jy is nou 2. Wonderlik, 21. Mooi. Maar voor ons daar kom, 18, mooi. Jy kan die leven betree. Jou leven leef voor jou uitgestrek. 21, mooi so, jy kan jou eie contracte teken. Dalk trouw ek, dalk neem ek groter besluite. Ek stap hier die leven binnen, ek wandel in die praktijk, en ek stoei. Mijn geld is te min, mijn problemen raak te veel. En ons begin al sê, joeg, dit was om lekker toe op mijn ouders gebleven. En ik besef, waar ik is, is niet makkelijk nie. En ik begin beleven die prediker sê, wees blij als je jonk is, denk aan die Heer en die dag van je jonkheid, van die dag als je oud wordt. Weet dan, die moeilijkheid leef voor. Ja, jongseun, jy kan ver sien. Jy kan bal ver gooi, jy kan vinnig hardloop. En dan op een stadium, begin jy voel, oef, wat is hierdie pyne? Wat is die pyne? Die boek hou ek vast, maar ek kan nie meer sien nie. Moet om bykie, ek het langer arms nodig. En ek besef, wat verander met my oë? Is die wereld voorbij? Nee, as veranderingkie wat plaasvind, een makkelijke rechtstelling. Maar ik besef iets verander. En ik is niet eens oud nie. Maar ik kan nie meer lekker sien nie. En ons blijf vra, want die lewe toets jou, soos jy aangaan. Beproevinge kom saam met die kinders wat ouder word. Hulle moet huise vind. Hulle tree in die huwelik. Ons aanskou dit. Ons pluk 'n traan. Pik 'n traan, ons huil saam met hulle, ons lag saam met hulle, ons twee saam met hulle. En dan, hier sterf een, vriend van my, daar sterf een, hé, hey, wat gaan hier aan? Die Afrikaanse uitdrukking, wie kap in ons bos? Nog een vriend, nee. Ja, nog een. En ons vraag baie keer die vraag van, maar waarom? En ons voel druk die leven op ons. En is hier die praktijk wat ons heel aand oor kan praat. Ons kan baie van mekaar daar oor sê. Ons kan uitruil wat ons al geleer het. En dis wat die 12e vers van hierdie psalm sê. Here, leer ons om ons daar so te tel, dat ons een wijze hart mag bekom. Een wijze hart? Leer ons om te tel, Here. Here, leer ons om die momente wat bij ons voorbij gevlieg het, soos een nachtwaak, een stukje van die nacht. Leer ons om daar die momente te tel, te zien, te beleef, te ervaren en te bere. Daar het te leer, daar het een dankgebed te spreek, daar het een dankbetuiging aan die Here te gee en sê,
Dankie Here dat ik het mag beleef het. Sommige van hierdie goed wil ik net niet weer beleef nie. Sommige was verschrikkelijk lekker. Ik wens ik kan dit weer beleef. Als ik net weer daar kan uitkom. Maar het is voorbij. En wat blijft oor? Alles wat ik kan onthou. Want ik kan niks vergeten. Ik kan eenvoudig niks vergeten. Ik kan die leed vat. Ik kan het bere. En een dag is het een lichter leed. Maar ik onthou dit. Ik beleef die stampen en die stoten van die leven. En ik lijk soos daar die kar wat nie herstel is nie. Wat baie geskiedenis het van al die stampies. En ik sê ek hou van hierdie kar, want hy ry so lekker, al is hy nie meer so heel nie. Maar dis my lewe. Of het hierdie jaar is, of het die jare is tot nou toe, waar ik besef, ik is op een punt waar ik moet stilstaan, en besef waarmee is ek nou bezig. En ik is hier, omdat ik gedra is tot hier. Geliefdes, wanneer ons Here Jesus vir daardie korte 33 jaar op die aarde was, het hy hier die intense droefheid hoeveel keer geopenbaar, wanneer hy iemand wat zwaar kry, bitter jammer kry, en dan een wonderteken verrig, om een stukje van hierdie leed in hierdie leven net draaglik te maken. Hulle sou weer sterf, hulle sou weer iets oorkom, maar die Here is nabyheid, van daardie man in Johannes 9, wat weer kon sien, en hy was blind van sy geboorte af. Die man wat gesukkel het om in die water te komen, wat die Here Jesus vir hom sê, moet nie wacht vir die water nie, vat jou bed, staan op, loop. Voor hulle was dit een wonderbaarlike gebeurtenis, toe die Here Jesus in een moment, in een oomblik van wonderbaarlikheid, vreugde skenk, soveel so dat daardie man wat kon loop, nooit weer stil gebleid het. Hy was so dankbaar daarvoor. En geliefdes, dis die skoolgeld. Wat is een wijse hart? Een wijsheid, soos die, dit in die wijsheidsliteratuur beskrywe word, beteken dat ek kennis in die Here sal bekom, dat ek die Here beter sal leer ken, dat ek my Skepper en die een wat my onderhou, sal verstaan, sal sien waar hy my in gebring het, en waar ek nou is, maar ook waar ek morgen moet wees, tot in lengte van dae, so lang as wat ek asem het, in die woorde wat in Jakobus beskrywe word, as die Here wil en ek lewe, dan sal ek dit of dat doen. Dis daar die woorde, wat een geloofsuitgangspunt is. En dis wat hierdie psalm in Jesus Christus dan vir ons beteken. As gevolg van Jesus Christus is daar hoop op die ewigheid. Daar is hoop op die dag van morgen. In Christus het ek versoening gevind. In hom is daar bloed gestort, sodat ek as een vry mens voor Christus alleen kan staan en sê, dankie Here dat U my begenadig het. Dat ek nie omgekom het weens my sonde, soos die psalm dit beskryf het. Dat ek nie, soos Moses, gepraat het met die klip en nie gedoen het wat die Here gevra het nie. En met goeie gesig en met goeie krag moes sterf nie. Mag die Here ons in die nieuwe jaar inneem met net een vraag op ons lippe. In ons hart en in ons gemoed. Het was een zwaar 2021. Sommige sê, een bietjie lichter as 2020. Maar vir sommige dieper 2021. En vir sommige gaan het al geswaarder 2022 wees. Maar in die licht van 1 Korintiërs 10, nie bo ons kragte nie. Nie sonder die uitkomst nie. Nie sonder die Here nie. Nie sonder die een wat my lei deur 'n dal van doodskade weer van die psalm nie. Nie sonder die Here nie. Saam met hom het ons die jaar binne gegaan, saam met hom gaan ons die jaar uit, saam met hom weer die volgende jaar binne. Want elke oomblik behoort aan hom. Elke oomblik staan in hom. En elke mens val
bij hom. Mag die Heer ons hierin sterk, mag hy ons hierin dra, mag hy ons hierdeur lei, en mag 2022 een jaar wees, gemeet en gewaardeerd, omdat die Heer vir ons die kracht en die loflied skenk, wat nodig is voor elke dag. Amen. Almachtige en barmhartige God, Heere, wanneer U ons die dae laat tel, datums wat vastgemessel is in ons verstand, gebeure wat bij ons voorbij gesnel het, sommige lekker, sommige droevig, is hierdie saak wat ons voor die bring, en vraag Heere, laat U wil geskied in ons midde, wanneer U een nieuwe jaar voor ons omblaai, een nieuwe ingesteldheid kan gee, en een gesindheid sal vestig, waar ons U wil sal soek, ten spuite van die leed, die verdriet, gezondheid, wat kwijn, gesindhede wat verander, ten spuite van al die dingen wat in die leven net gebeur, sonder dat enig iemand het bestel, is ons gebed, Heere, laat hierdie een diepsinnige jaar voor ons word, wees U ons vreugde, wees U ons hoop, wees U ons sin vir bestaan, en laat ons opnuut besef, elke oomblik, genade op genade, kracht op kracht, in die moment wat U dit skenk, hoe kan ons U meer bedank? Aan U die eer en die dank en die lof voor elke oomblik wat U ons bewaar het. Ons bid voor een nieuwe jaar en vraag dat U ons daarin steeds zal bewaar. Ons bid voor ons dagelijkse brood, Heere. Ons bid dat U koninkryk zal komen. Ons bid dat U ons vergevingsgesindheid zal gee. Ons bid dat U ons die genade zal skenk om vir ander om te gee. Laat ons kleiner word, Heere, en laat U groot word. Aan U die lof, die eer en die dank, in Christus naam. Amen.